Vraag 3 is, oké, okay, so, luister. Jesus het werkelijk geleef, ja, hy het geglo dat hy God is. Maar ek dink 'n belangrike vraag wat ons nog moet vra is, het sy disippels geglo dat hy God is? Want, hoorie, enige ou kan enige ding oor homself glo, daar is maar 'n paar mense wat te veel ding van hulle self, en hulle is oortuig, hulle is belangriker as wat hulle werkelijk is. Ken julle sulke mense? En die toets vir dit is, wat denk die mense om hom van daardie persoon? So, jy weet, as een ou dink hy is belangrik, maar die mense om hom dink hy is nie belangrik nie, wel, dan flop die toets een bietjie, stem julle saam. So, die vraag nou is, wat het die disciples geglo? Het hulle werkelijk geglo dat hy God is? Nou, in Handelinge 4 vers 12, en ons het Petrus' preek reeds aangehaal, of sy antwoord vir die Joodse raad, sê hy, hy, dis Christus, bring die verlossing, en niemand anders nie. Daar is geen ander naam op die aarde aan die mense gegee, waardeur God wil hê, mense moet verlos word nie. So in Petrus' gedagte is dit baie duidelik, en dis na die kruisiging, na die opstanding, na die opvaar na die hemel, wat Petrus sê, luister, Jesus is die enigste naam waarby jylle gered kan word. Dis Petrus' directe woorde. Daar is nie aan 'n manier nie. Jylle wat jode is, jylle dink jylle hou vast aan God, jylle is so nabij, maar jylle is nie in nie, jylle is uit. En hier is die ding wat ons teruggaan, en ons gaan in die volgende boodskap ook hierna kyk. So, hier is Jesus' disciples, uit hulle een vir een geroep, en hulle volg hom. En soos wat Jesus wonderwerke gedoen het, het meer en meer van hulle oortuig geword dat Jesus werklik God is. So, ondanks, ons praat nou oor die disciples. Wat het die disciples geglo? Kom, ek geef julle 'n paar voorbeelde. In Johannes 1 vers 1 tot 2, dis hoe Johannes wat skryf, hy sê, in die begin was die woord daar, en die woord was by God, en die woord was self, hy was reeds in die begin daar. En dan in vers 14, die woord het mens geword en onder ons kom woon. Nou, ek wil hê, ons moet net na 'n paar disciples kyk, wat het hulle gesê oor Jesus? En julle moet dalk notas maak daaroor, die van julle wat notas maak, want ek gaan vinnig deur dit gaan. Nathaniel het in Johannes 1 vers 49 gesê, dis nog voordat enigiets gebeur het, Rabbi, u is die seun van God. Martha het gesê in Johannes 11 vers 27, dit was met Lazarus se dood, het hy gesê, ek glo vas, u is die seun van God. Petrus het gesê, u is die Christus, dis die Messias, die seun van die lewende God. Nicodemus, hy was 'n bietjie versigtiger, jy onthou, hy het in die middel van die nag na Jesus toe gekom, hy het gesê, hy is 'n leermeester wat van God afkom. Nou kyk, alhoewel dit nou nie impliseer het, dat hy God was nie, het dit selfs onder die fariseers was het bekend, hierdie is 'n baie speciale man gewees. Die Romeinse soldaat wat by Jesus staan terwyl hy gesterf het, het gesê, waarlik hierdie man was die seun van God. Maar ek dink ek wil vir Thomas aanhaal, en Thomas is eintlik die ou, onthou julle Thomas, die disciples het kom, Jesus het opgestaan, Jesus het opgestaan, Jesus het opgestaan, Jesus het opgestaan, en hy sê, nie een kans neem, ek sal nie glo, as ek nie my vinger in sy wonde kan steek nie. Net een kanslijn nota, hier is een preek op sy eie. Ons is vinnig om vir Thomas te oordeel, nie? Ja, Thomas, ongelovige Thomas, twyfelende Thomas, maar Thomas het die mooiste antwoord gegeef van allemaal, toe hy Jesus, en toe Jesus sê, Jesus, kom steek jou hande, jou vinger in my wonde, kom, kyk, weet julle wat antwoord hy toe? Hy val op sy knie, en hy sê, jy is my Here, en my God. Ouens, ons gaan binnenkort nagmaal gebruik. My gebed, is dat elkeen van ons hier, op ons knie sal val voor die Here Jesus, en sê, jy is my Here, en my God. Want ek en jy kan baie dinge glo en baie dinge sê, maar as ek nie op hierdie punt gekom het in my lewe, as ek verlore. Ek kan 'n mooi gemiddelde Christelike lewe leef, maar as ek nie op hierdie punt gekom het, wat ek die Here Jesus so aangryp, dat het my oortuig dat ek sê, jy is my Here en my God nie, beteken al die ander dinge werklik niks nie.